Ek kry vandag te doen met 'n klein klitsgras wat eintlik vreeslik maklik reg te stel is as 'n mens net bedag is daarop. Maar dit kos gewoonlik 'n fout of twee en iemand wat dit uitwys voordat 'n mens dit reg aanwend. Dis die hele kwessie van te danke aan en te wyte aan. Ons hoor deesdae nogal baie dat iets soos die swak ekonomie te danke is aan swak fiskale beleid. En dan is dit vir 'n noukeurige taalgebruiker opvallend dat daardie te danke aan verkeerd omgebruik is. Onthou, te danke aan gebruik ons as ons dankbaar is oor 'n ding. 'n Goeie uitslaa is te danke aan kinders en onderwysers se harde werk. 'n Goeie oes is te danke aan die goeie reën wat ons hierdie jaar gehad het. As ons wil kla oor 'n ding, as ons negatief daaroor voel, dan sê ons A is te wyte aan B. Die swak ekonomie is te wyte aan swak fiskale beleid en nie te danke aan nie. As ons neutraal staan teenoor 'n ding, dan sê ons dit is toe te skryf daaraan. Die koue weer is bloot toe te skryf aan die koue front. Dis nie te danke of te wyte daaraan nie. Buiten as jy koulik is soos ek, dan verwyt jy enigiets en almal vir die feit dat jy koud kry. Bly maar warm en bly snoesig.